dink om gesond te wees, want omdat ek rook, kan ek nie nou 'n pie bestel nie. Dit sal of net, jy weet, ek moet balans hou in alles wat ek doen. So ek dink die chicken wrap help my daar uit. En dan obviously 'n lemoen sappie. Kyk, dis baie moeilik as 'n mens so 'n goeie co-driver het. Want dan kan jy jou baie maklik in 'n situasie bevind dat jy so lekker na die musiek luister en nie die petrol situasie dophou nie. So ons is besig om te free, want ons kar is empty heeltemal. Was al vir 'n rukkie. Hy was al Was al vir 'n rukkie. van 'n baie lang rukkie af. Ek dink ons, nee man, Bloemfontein is ons nou net hier. What a bummer. Wow, update Yes, tyd. ons kom net tot by garage en sê hulle het die petrol, man. Great. Wow. Ja, dan free ons maar weer verder. Shit. Okay, ons is nog aan die beweeg. Dis 2 uur in die oggend. Ons is in Meiringspoort. Ons petrol is moer toe. Ons gaan aftrek by die naaste veilige plek. Ons het 'n paar drumsticks en 'n bietjie blits. Davie en John gaan vir ons vuur aansteek terwyl die meal wag hou. Hulle stuur my hier die kloof af oordat ek back in 85 vir 7 maande hier in die Klein Karoo gebly het en op 'n katbos en kan brood dieet was. Ek het die beste kans om te kan terugkom met hulp. Ons sal julle op hoogte hou. Wens my sterkte toe. Trek af, Jay! Dit is nie 'n kwessie van dat ons nie petrolgeld gehad het. Ja, nee, dis nie 'n kwessie nie, dis Nee, net glad nie, nee. Daar's Nee, geld is nie 'n krisis nie. Ek try net maar my luck met die truck driver, hoor. Stop jy by die BP, ou. Ja, nee, moenie eens. Nee, is daar nie nog 'n garage? Gaan Caltex. Ja. Dis 'n moeilike ding om 'n professionele musikant te wees. Jy weet, jy's in die gesig van die publiek en jy weet, jy moet goed lyk. Sê hulle. Heeltyd. Weet jy wat, Dawie, baie mense vra my hoe lyk ek die hele tyd soos wat ek lyk. En ek partykeer dan dink ek aan myself, fuck it. Ek weet nie, party deel van dit is nou maar natuurlik, maar die res van dit. Ja. Drie stap roetine, pitte, pelvis en pootjies. As jy die skoon het, is jy redelik geset vir die fees. Ons almal het maar ons, jy weet, voordele, Goeie punte, ja. Goeie punte. Ja. Nou, ons sien twee van Jean het net 'n bietjie minder as ons almal. Hy het nog steeds meer as die gewone normale straatlopende mens. Krulkopkind. Krulkopkind. Ja, beer is dit. Ja, Weet jy, dis baie lekker jaarsver by Kok en K vir my. Bietjie minder mense, bietjie minder stampie gestotery. Jy sal mooi lyk in jou toet. Dis te duur. Ek sal mooi lyk in dit. Bees, beeste, hier kom ons! Woe!